Hallo julle, my naam is Tiroor van der Spuy en dalk het jy tot nou toe gedink dat kerk by Morletta Kerk is eintlik maar net wat ons hier in die auditorium op 'n Sondag doen. Ek is hier om vir jou te vertel dat jy is 100% verkeerd. Kom saam met my, dan vertel ek jou wat gaan alles hier op die kampus aan. Die eerste ding wat jy mooi moet verstaan, is dat 'n Sondag is natuurlik die superior dag vir ons. Ons noem dit Super Sundays. En daar's 'n klomp mense reg oor die land wat eintlik hierdie belewenis saam met Morletta Kerk kry. Die multikulturele diens wat in M-Connect se tyd plaasvind en daarna nog Shining Light terselfdertyd. Alles hier op die kampus. Moet ook nie vergeet van Mayday Menlo wat in die Afriforum Theater in Menlo Park plaasvind na ons aanddienste nie, en dan die nuweling, ons nuwe baba in Upington, Morletta Kerk Kalahari, maar daarvan sal ons jou nog 'n bietjie meer vertel. Morletta Kerk het 'n doelbewuste keuse geneem om die volgende generasie te prioritiseer. Nou, dis nie net op Sondag wat ons met kinders en tieners werk nie, maar ook deur die week. Het jy geweet dat ons meer as 400 kinders in ons Peerhoop skool en ons Morletta Duifies skool het? Die kerk bestaan vir gebroke mense. En daarom het ons dit goed gedink om die Morletta Wholeness Sentrum hier op die kampus te hê om juis mense deur hulle probleme te help. Dis lekker as ons voorbeeld van kerk wees hier op die perseel kan wees, en om ons daarmee te help is die Business for Transformation Skills Development Sentrum. Hier leer ons vir mense vaardighede sodat hulle uiteindelik nie net visse kan eet nie, maar ons leer hulle om daai visse uiteindelik te vang. Saam met dit is daar natuurlik ook ons stoor waar ons jou wil aanmoedig dat alles wat 'n clutter in jou huis is, bring dit vir ons sodat ons dit kan deel met mense wat dit nodig het. Deel daarvan is nou natuurlik ook die Morletta winkel. Ek hoop jy het al 'n draai daar gaan maak, nie net vir die boeke nie, maar ook ons klerewinkel. Het jy geweet dat hierdie auditorium van Morletta Kerk is 'n baie unieke auditorium omdat daar in ons land nie baie plekke is wat 7000 mense op 'n slag kan akkommodeer nie? Daarom maak ons ons kampus oop vir eksterne gebeurtenisse om hier te kom plaasvind. Mense wat lief is vir die Here, mense wat nog nooit in die kerk was nie, kom in ons 7000 sitplek gebou in en ons het 'n unieke geleentheid, soos min ander kerke in die wêreld dalk het, om hierdie mense te bedien. Die wêreld van musiek, sosiale media en video is verskriklik groot. En wat 'n voorreg is dit dan vir ons om 'n studio te hê waar ons mense kan bedien om uiteindelik 'n klomp produkte en produksies hier te kan laat plaasvind. Maak seker jy kom praat met ons en kom gebruik ons studio vir dit wat in jou hart leef. Die heel belangrikste boodskap van alles vandag is dat jy moet hoor dat Morletta Kerk is jou kerk en is jou kampus. So kan ek jou aanmoedig, kom drink jou koffie hier. Kom hou jou kring hier. Kom wees deel van een van ons belangegroepe wat of op donderdag of op Vrydag of Saterdag of Sondag bymekaar kom. Kom doen dit hier. Kom studeer vir jou moeilikste toets hier. Kom oefen vir jou lisensie hier. Ek hoop jy kan hoor dat Morletta Kerk is jou kerk. Hierdie kampus behoort aan jou en ons wil die lewe en kerk wees saam met jou doen.